familie van God. Voor ons begin, ek dink, is dat hierdie boodskap, het ek gevind, daar is baie min kindertjies van die Jesus, wat nie weet of hulle die familie van God is regtig nie. Weet, as ek vir jou vra, is jy 'n kind van die Here, dan gaan jy vir my sê ja, of jy gaan vir my sê nee. En as ek vir jou vra dat, weet jy gaan hemel toe, of jy dit nou wil glo of nie, gaan jy baie mense kry wat sê net die Here weet. Dink jy dit is reg so? Met ander woorde, wat ek vir jou wil sê is, daar is baie min kindertjies van die Jesus, wat nie eens weet, dat daar geloofsekerheid is, dat hulle kan sê, ek weet, ek gaan hemel toe. En ek wil oor dit met jou praat vanmôre. Weet, as ek vir enige persoon vra, gaan jy hemel toe? Nee, die Here weet alleen. Nou mense, as jy nie eers weet of jy versekerd is of jy hemel toe gaan nie, hoe weet jy of jy hemel toe gaan? En weet julle, daar is duisende kinders van die Here wat nie weet. Hoe is dit moontlik? Hoe ek sê vir julle, wat is die probleem? Ons almal wat hier sit is nie volmaak nie. Ons almal maak foute. En nou dink ons dat as ons foute gemaak het, ek weet nou nie meer of ek hemel toe gaan nie, want ek het sonde gedoen. Die Bybel sê vir my, geen mens is sonder sonde nie. Hoor wat ek sê? Die Bybel sê, geen mens is sonder sonde. Die Bybel sê, as jy sê, het die sonde nie na jou nie. In goeie Afrikaans, jy lieg. Elke persoon doen sonde elke dag. Maar omdat ons kinders van die Here is, bely ons sondes elke oggend en elke aand, bely ons sondes voor die Here. Onthou net, as jy kan vir jare 'n kind van die Here wees. As jy nie jou sondes bely nie, het jy 'n probleem. Want dan is dit 'n blokkasie tussen jou en die Here met 'n kommunikasie. Hoor wat ek sê? Dan het jy ook nie vrymoedigheid om met die Here te praat nie, want jy het nie jou sonde bely nie. Bely jou sonde. Baie belangrik, ek wil jou vanmôre die versekering gee as 'n kind van die Here, en ek gaan vir jou skrif gee, eintlik moet jy dit almal neerskryf, dat jy nie wonder of jy 'n kind van die Here is nie. Jy moet weet, jy's 'n kind van God. Nie wonder nie, jy moet weet. Hoor wat ek sê, ek raak so excited oor hierdie boodskap. Jy moet weet, jy's 'n kind van die Here. Is dit so ook, Pieter? Ja. Ek wil nie wonder, is ek 'n kind van die Here nie? En ek gaan vir jou, dis 'n kort en 'n kragtige boodskap, maar jy gaan verseker weet, dat jy familie is van God. Ok? Kom ons kyk na die skrif, Romeine 8, 15 tot 17. Hoor mooi. Hy sê, want julle het nie ontvang 'n gees van slawerny om weer te vrees nie. Onthou, vrees is nie van God nie, nee? Vrees is van die duiwel af. Maar julle het ontvang die gees van aanneming tot kinders, deur wie ons roep, Abba Vader. 16. Die gees self vertuig saam met ons gees, dat ons kinders van God is. So, as iemand jou vra, dan kan jy vir hom sê, dat my gees getuig saam met God se gees, dat ek 'n kind van God is. Ek wonder nie daaroor nie, ek weet dit. Right, volgende een, 17. Hy sê, as ons kinders is, dan ook erfgename. Erfgename van God en mede-erfgename van Christus. As ons naamlik saam met hom ly, sodat ons ook saam met hom verheerlik kan word. Ek wil hierdie hele gedagte vir jou in konteks bring. Nou in die Romeinse tyd was aanneming baie belangrik geweest. In die Romeinse ryk het die pa geweldige baie gesag gehad. Baie gesag. Nou, wanneer daar 'n aanneming plaasgevind het dit altyd op die markplein plaasgevind. En wanneer dit op die markplein plaasgevind het, moes die pa wat die aanneming gedoen het, moes dan vir die magistraat
motivering gee en wettige redes gee hoekom hy hierdie kind gaan aanneem. Dit was op die markplein gewees. Dan moes daar 7 getuienisse gewees het, gewees het in die markplein wanneer hierdie aanneming plaasgevind het. Die kind se naam word dan verwyder van die ou pa se register en dan word dit opgeskryf op die nuwe pa se register. Nou ons is nie van nature kinders van die Here nie. Ek onthou toe ek gaan swat het vir 'n pastoor, is daar 'n pastoor se dogter wat ook geswat het, en ek vra vir haar, wanneer het jy jou lewe vir die Here gegee? En sy sê vir my, weet jy wat, vandat ek kan onthou toe ek 'n kind was, is ek 'n kind van die Here gewees. Ek het dat nou nie aangevat daarop nie, want geen mens word gebore as 'n kind van God. Al is jy die pastoor se kind. Jy moet iewers in jou lewe, moet jy mos nou 'n besluit neem. Ek gaan die Here dien, ek gaan my lewe vir die Here gee. Jy kan sê, in elk geval het ek, dit sy groot geword in 'n pastoriehuis, maak dit jou 'n kind van die Here? Nee. Ek moet mos eendag op my knieë gaan, my sondes bely voor die Here en sê, Here, ek gee my lewe vir U. Dit is hoe jy 'n kind van die Here word. Jy sê outomaties 'n kind van die Here nie. Luister mooi. Weet jy wat het Jesus vir die Jode gesê? Hy sê vir die Jode, hy sê op plaatant, hy sê vir die Jode, hy sê die duiwel is hulle vader. Sê hy vir die Jode. Nou hoor mooi, geen mens word gebore as 'n kind van God nie. Nou die Nieuwheidsbeweging glo dat almal wat op die aarde is kinders van die Here. En ek en jy weet almal is nie kinders van die Here nie, want ons kyk wat in die wêreld aangaan nie. Ons is almal wel skepsels van God, ja. Hoor julle wat ek sê? Ons is wel almal skepsels van God. Ons het van nature, het ons sonde. Ons is almal eintlik op pad na die ewige verdoemenis toe. Dis eintlik waartoe ons op pad is, na die ewige verdoemenis. Die enigste wettige rede hoekom die Here jou kan aanneem, is as gevolg van die kruisdood van Jesus Christus. Wat sê weer? Die enigste rede hoekom God jou kan aanneem, is deur die kruisdood van Jesus Christus. Wat is God se motivering? Hoekom wil hy jou aanneem? Kom ek sê vir jou wat? Die Here weet dat die ou vader, die duiwel, hy weet dat hy is 'n slegte pa. Hy gaan vir sy kinders 'n hopelose toekoms gee. Hy gaan vir sy kinders 'n aardige toekoms gee. En dis hoekom die Here kom en hy steek sy hand uit na my en jou toe. Weet wat die mooiste van alles, reality, met ons gebrokenheid steek hy sy hand uit na my en na jou toe. Jy sien, ons het God nie eers gesoek nie. Eintlik, is ek en jy afskuwelik. Maar hoor gou mooi, maar God het my en jou vrygemaak om deel te kan word van sy familie. Ek hou daarvan. God het die reg om jou aan te neem. Hoekom? Want hy is die een wat jou geskaap het. Nie die duiwel nie. Hy het die reg om jou aan te neem, want hy het jou geskaap. Kom ons kyk na die gevolge van hierdie aanneming. Hierdie kind wat aangeneem word, verloor sy aanspraak en voorregte van die vorige familie. Maar nou beerf hy alles van die nuwe familie. Jy sien, as God jou aangeneem het die duiwel geen reg op jou lewe. Geen reg op jou lewe nie. Die duiwel kan net doen aan jou wat jy hom toelaat. Hy kan niks aan jou doen as jy hom nie toelaat. Hoor mooi, as jy die nuwe vader aangeneem het, hoef jy nie toe te laat dat die ou vader jou mislei nie. Glad nie. Kom ons lees by Jakobus 4:7. Jakobus 4:7. Hy sal nou daar op die PowerPoint kom. Gaan hy kom op gaan ek bly. Jakobus is Romeine. Jakobus 4:7. Onderwerp julle dan aan God, weerstaan die duiwel, en hy sal van julle af wegvlug. Staan daar miskien, dalk,
Moontlik? Nee! Hy sê weerstaan die duiwel en hy sal van julle af wegvlug. Die ou leeu van die vorige paal word nou gekanselleer. Ons is nou hierdie wat ek nou sê baie belangrik. Ons is nou geregverdig in Christus en ons is nou vrygespreek in Christus. En dit moet jy verstaan. Jy sien, al die vorige skuld van die kind is asof dit nooit bestaan het nie. Glad nie. Jy sien, die kind word nou beskou as 'n nuwe persoon, 'n nuwe vader, 'n nuwe lewe. Daar is geen verbintenis met die ou familie nie. Glad nie. Luister mooi 2 Korintiërs 5:17. Daarom as iemand hierdie onderstreep dit in jou Bybel omsirkel dit. Daarom as iemand in Christus is hy 'n nuwe skepsel. Die ou dinge het verbygegaan. Kyk, dit het alles nuut geword. Is dit nie mooi nie om sakkie? Alles het nuut geword. Jy kan nie meer doen wat jy voorheen gedoen het nie. Maar die gees van God binne in jou het, die gees van God binne in jou verander jou. Van die binnekant af na die buitekant. Is dit nie wonderlik nie? Alles het nuut geword. Jy sien, die aangenome kind word nou volle erfgenaam, hoor mooi, van die nuwe vader. Al sou die vader 'n kind gehad het wat 'n bloedkind is, word jy nou 'n mede-erfgenaam. As jy hoor wat ek sê. Die kind wat aangeneem word, is nou onder die gesag of onder die sorg en beskerming van die nuwe vader. Hy neem volle verantwoordelikheid vir jou en vir my. Matteus 6 vers 25 tot 26. As jy daarom sê ek vir julle, moet julle nie kwel oor julle lewe, wat julle sal eet en wat julle sal drink nie. Ek onthou toe ek op skool was, ek eet nog vanmiddag en vra ek of my ma wat het ons vanaand. En as jy ook so weet nie. Hy sê of oor julle liggaam wat julle sal aantrek nie, dis vir die vrouens daai seker, want hulle staan lank voor 'n kas. Is die lewe nie meer werd as die voedsel en die liggaam as die klere? Net Jesus was op 'n stadium geregtig gewees om vir God te sê, Abba Vader beteken my pappa. Maar sakkie toe die gordyn geskeur is, toe kon ek en jy ook vir God sê, Abba Vader, my pappa. Sien jy die eienaarskap wat jy het? My pappa. Hoor gou mooi, wanneer die kindskap bevraagteken word, dan kom die Heilige Gees na vore. Dan sê hy, ek was teenwoordig gewees toe hierdie kind aangeneem was. Hoe kan hy dit sê? Want die Heilige Gees is die een wat jou wederwaar. Kom ek verduidelik dit so vir jou. Geen mens, maak nie saak hoe oulik die pastoor is, hoe oulik wie is, wat jou na die Here toe gelei het nie. Dis slegs God se Gees wat jou kan trek na hom toe. Daar's nie 'n ander manier hoe jy gered kan word nie, die Gees van God trek jou. Nou moet ek jou iets verduidelik wat vir my baie belangrik is. Enige mens wat sterf, die Gees van God trek jou. Elke persoon in die hele wêreld, God se Gees trek jou. Jy het die keuse, gaan ek aanvaar of gaan ek nie aanvaar? So jy het geen verskoning as jy eendag voor God kom en sê, maar ek het nie geweet. Want as God nie elke persoon sy Gees onttrek nie, dan is God ons onregverdige God. En ek en jy weet God is regverdig. So God trek elke mens op die aarde, trek sy Gees op. Maar nou wil ek julle almal weet, as 'n babietjie sterf van die hemel toe, nee, daar's geen probleem daaroor nie. Maar wanneer trek die Gees van God jou waar jy toerekeningsvatbaar is? Dan met dit woorde, waar jy weet wat is reg en verkeerd. Wanneer die Gees van God trek jou, en jy neem die besluit, gaan ek hom aanneem of gaan ek hom nie aanneem? Nie omdat jy so oulik is nie, maar omdat die Gees van God jou aantrek na hom toe. Ek wil vir jou sê, dit is baie belangrik wat ek dit vir jou gesê het. Die ou vader, dit is nou die duiwel. Jy kan maar na daai mense kyk hoe hulle lewe is, hulle uitnis nie baie goed nie. Dit gaan miskien goed met hulle, maar ek gaan kyk op hulle einde, net op hulle einde. Jy sien, al kry Wessel Groeneveld 'n SMS uit die hemel uit, wat sê vir my, die hemel het tot niet gegaan.
sal ek, Wessel Groeneveld, nog steeds die Here dien. Hoekom? Want hy het my eerste lief gehad. Hy het vir my gesterf aan die kruis. En dis hoekom ek nog steeds die Here sal dien, want hy was die een wat my geskep het. Hy het my nie nodig gehad om te skep nie, maar hy het my geskep en omdat hy my geskep het, weet ek, Karen is vir my lief en ek is vir hom waardevol. Dis hoekom al sê die engel uit die hemel uit vir my, die hemel is tot nie, sê ek vir jou sal ek nog steeds die Here aanbid. Ek sal nog steeds glo aan die Here. 1 Petrus 1 vers 3 tot 4, vertel asseblief, dankie. 1 Petrus 1 vers 3 tot 4. 1 Petrus 1 vers 3 tot 4. Geseënd is die God en Vader van ons Here Jesus Christus, wat na sy groote barmhartigheid ons, hoor mooi, ons die wedergeboorte geskenk het, tot 'n lewende hoop, deur die opstanding van Jesus Christus uit die dood. As Jesus nie opgestaan het nie, beteken dit niks. Gaan aan, vers 3. Hy sê sodat ons 'n onverganklike en 'n onbesmette en gou van dit, en 'n onverwelklike erfenis kan verkry, wat in die hemel bewaar is vir ons. Johannes 14 sê vir my, hy gaan om vir my plek voor te berei. Hoekom het hy weggegaan? Om vir my en vir jou plek voor te berei. Is dit nie wonderlik om te weet, die Here berei vir my en vir jou plek voor nie? Ja, en weet jy wat? Ons gaan 'n verheerlikte liggaam hê, waar ons opgaan na die hemel toe. Of jy nou, as hy die dag gaan kom, dan gaan jy 'n verheerlikte liggaam hê, want vlees en bloed kan nie in die hemel ingaan. Jy kry 'n verheerlikte liggaam. En die wat ongetroud is, moet vinnig trou, want jy kan nie in die hemel trou nie. Okay? Die wat bid vir 'n vrou of 'n man, jy moet vinnig bid. Want jy gaan nie daar. Ek dink, wanneer ons in die hemel is, gaan al wat gaan saak maak is to be in the presence of God. Dis al wat gaan saak maak. Om in die heerlikheid van God in te wees, is al wat gaan saak maak. Ek onthou eendag 'n ou sê vir my, hy sê ek wil ook in die hemel wees. Hy sê pastoor, as ek poorte toe gaan hê, hy sê al skielik so, ek wil in wees. Jy sê, nee my broer, hoe praai nou? Ek sê, jy moet nie wonder nie, jy moet weet jy gaan in wees. Hy sê nie al skielik so, hy sê ek wil net in wees. Want ek dink, weet baie mense, ek het dit al gesê, weet baie mense sê, ek het baie vrae vir die Here. Kom ek sê vir jou, die dag wanneer jy in die hemel inkom, is jou vrae klaar beantwoord. En die belangrikste vir jou eintlik gaan wees is net om in die God se kosbare teenwoordigheid te wees. Dis al wat gaan tel. Just to be in the presence of God. Weet jy hoe wonderlik gaan dit wees? Jy het geen skuld meer nie. Jesus, dis lekker. Hy skuld is verby, karskuld is verby. Jy het geen pyn nie. Ja, jy het geen hartseer nie. Jy het geen rugprobleme nie. Ja, jou oë is gesond. Is dit nie wonderlik nie? Daar's geen siekte nie, daar's geen ambulansie nie, daar's geen straatkinders nie. Daar is dit almal het 'n woning in die hemel. Hoor jy wat ek sê? Ek dink dit gaan kosbaar wees in die hemel. Wie verlang nie om na so 'n plek te wees nie, ja? Waar daar geen probleme is nie. 'n Perfekte harmonie saam met die koning van die konings. Die blink môre ster, die vredevors. Daar's 'n gedeelte in Grieks wat beteken Etheos. Etheos beteken God in my en ek in hom. Nou wat ek vir jou sê, God in my en ek in hom, beteken dit sluit in die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Al drie is in jou. Daai Etheos beteken ek en jou, ons al drie is in jou en jy in ons. Mense, besef jy wat ek sê? Al drie. Dis wanneer jy begin om hemelse dinge te bedink. Die Here sê bedink die dinge daarbo, die hemelse dinge. En dan sê Johannes 1 vers 12. Ek wil ons moet lees, jy moet Johannes 1 vers 12 uit jou kop uit. Hy sê, maar almal wat my aangeneem het, aan hulle het hy mag gegee, omsirkel die mag, om kinders van God te word. Nie miskien nie dalk nie moontlik nie, jy is 'n kind van God, hy gee vir jou die mag. Hy sê, aan hulle wat in sy naam glo. Maar die duiwel glo kan die Here gaan na hemel toe. Nee. Mense hoor mooi. Baie mense sê ek onthou jare terug toe as ek in die spoorwegpolisie. Ken jy die spoorwegpolisie? Hulle bestaan nie meer. Nou baie mense sê pastoor, jy 'n polisieman, kan jy dit glo?
Jy 'n polisieman, ja, ek was 'n polisieman. Nou as jy jonk is dit baie avontuurlik om in die polisie te wees, baie nice. Maar ek wil vir jou sê dat daar was 'n ou gewees, hy het gesuig soos 'n vis. Dan sê hy vir my, ek glo in die Here, gaan hemel toe, as jy nie lieg, want jy het so die mekaar, jy weet nie of jy kom of jy gaan nie met hulle. Hoor gou mooi, dit help nie, jy sê ek glo in die Here en jy leef soos jy wil nie. Jy kan nie maak en doen wat jy wil nie, want jy behoort aan die Here. Jy is hier gekoop met die bloed van Jesus Christus. Jy kan nie maak wat jy wil nie. Ek het 'n verantwoordelikheid teenoor God. Met my liggaam en alles wat ek doen. Jy gaan eendag voor die Here staan vir dit wat jy gedoen het hier op die aarde. Weet jy dat God is so kosbaar en wonderlik, net nog voor jy bid, Jakob, dan weet al klaar wat jy gaan sê. Dis die God wat ek en jy doen. En dan kom baie mense en sê, ag nee, die Here worry nie oor my nie. Jy praat nonsens man, want as hy nie geworry het oor jou nie, het hy jou nie geskep nie. Hier ek wil vanmôre. Hoor gou mooi. Die Here het jou lief. En wanneer jy glo, as jy sê, as jy die gedeelte sê, en ek glo in God, en daar staan aan hulle wat in sy naam glo, dit beteken dit, ek is gehoorsaam aan die woord van die Here. En ek is nie net gehoorsaam aan die woord van die Here nie, ek leef volgens God se woord. Mense, as ek het dit nou net al gesê, jy kan nie sê 'n liedjie sing, Here verander my soos U nie. As jy nie eers Bybel lees nie, want die Bybel sê vir jou hoe om te leef. En ek het nou dag met julle gepraat van hoe min mense lees Bybel. Mense, as jy die Bybel lees, hoe weet jy wat God vir jou wil sê? Jy kan dieselfde stuk lees vandag en môre dit vir jou ander betekenis wat die Gees van God openbaar het vir jou. Is dit nie wonderlik hoe die Bybel is nie? Jy kan nooit om sakkie moeg raak vir die Bybel. Nooit nie. Hy is lewendig. En wie maak dit lewendig? Die Heilige Gees. Hy maak dit vir jou lewendig. En ek gaan dit nou weer sê. As jy Jesus aangeneem het, as jy persoonlike saligmaker, gee hy vir jou die mag om te kan sê, ek is 'n kind van die Here. Mense, almal van ons kom op 'n kruispad. Die kruispad beteken, gaan ek regs of gaan ek links? Gaan ek die Here dien of gaan ek nie die Here dien? Niemand dwing jou. God dwing niemand om hom aan te neem. Niemand nie. Hoekom nie? Want hy is 'n gentleman. Hy wil hê jy moet die keuse maak. Gaan ek hom dien of gaan ek hom nie dien? En as jy wil weet hoe om hom te dien, dan lees jy die Bybel wat die riglyne vir jou is. Dan wonder jy, wat is reg en wat is verkeerd? En as jy wonder, hoor gou mooi, dan jy weet oor dit, sal die Heilige Gees vir jou wys, wat is reg en wat is verkeerd. Die Heilige Gees sal die oortuigingswerk doen. As jy ongemaklik is oor 'n besluit, dan los jy dit. Want die Heilige Gees wys vir jou, los dit. Maar wanneer jy gemaklik is oor die besluit, dan doen jy dit wat die Heilige Gees wys vir jou. Baie kere, ek glo baie van julle by die werk is al gevalle, wat jy nie weet wat om te doen nie. En as jy, ons noem dit sommer so 'n skietgebedjie, julle weet waarvan ek praat nie. En dan in daai skietgebedjie, dan gaan die lig op vir jou. Maar jy sê, dit is wat ek moet doen. Waar dink jy kom dit vandaan? Dis nie die Here wat dit vir jou kan wys. Kom ons staan op bid ons saam. Halleluja. Here, ek wil vanmôre bid dat ons as U kinders geloofsekerheid sal hê. Dat ons nie sal wonder of ons familie van U is nie, ons weet dit. Dankie Here, dat U hand uitgesteek het na ons toe. U het na ons gekyk toe ons verlore was. God het behaag gehad om uit te reik na ons toe. Hoor mooi, dit was sy keuse. Ons is na sy beeld geskape. Dankie Here vir U liefde. Dankie Here dat die ou lewe verby is en vergewe is. Ongeag wat jy gedoen het in die verlede. Daar's nie sonde wat erger is as die ander sonde nie. Sonde is sonde. Dankie Here dat U ons sonde wegwas. En ons is vandag witter dan die sneeu, skoon gewas met die bloed van Jesus Christus. Amen, amen en amen. Wat beteken, laat dit so wees. Amen.